Van Koot sluit nou by ons aan om nie net bietjie met ons te gesels nie, maar ook hulle splinternuwe enkelsnit hier met ons te deel. En sonder enige terughou, asseblief laat loop wat ons hoor. Vandag was 'n moeilike dag gewees. Ek voel die skuld druk aan my vlees. Die las is te swaar om alleen te dra. Ek sukkel om te staan. Wie sal ooit verstaan? Die nagtelike stilte dreun. Hier sit ek weer alleen. Die tyd stap verby, ek hoor hoe fluister die wind my naam. Wie sal ooit verstaan? Wanneer die nag se stilte jou kom haal en die donkerte jou oorval, sy moet opstaan, sy moet oorgee aan die lig wat lewe bring. Dis tyd vir 'n nuwe begin. Die son is op en die dag kom groet. 'n Nuwe dag met nuwe moed. Die verlede is verby, dis tyd om nuwe rigting te kry. Daar's iemand, iemand wat verstaan. Iemand wat verstaan. Wanneer die nag se stilte jou kom haal en die donkerte jou oorval, sy moet opstaan, sy moet oorgee aan die lig wat lewe bring. Dis tyd vir 'n nuwe begin. Wanneer die nag se stilte jou kom haal en die donkerte jou oorval, sy moet opstaan, sy moet oorgee aan die lig wat lewe bring. Dis tyd vir 'n nuwe begin. Dit is tyd vir 'n nuwe begin, om die verlede te vernietig, dat jou lig oorwin. Elke oomblik is 'n rede om my hoop te gee. Jou lewe is die rede wat my weer laat oorgee. Elke as in mekaar klop, elke deel van my smag na 'n lewe waar ek weet ek is vry. Hoe kan ek verduidelik dat ek beter is, waar die liefde van die Heer my verduideliking is? Wanneer die nag se stilte jou kom haal en die donkerte jou oorval, sy moet opstaan, sy moet oorgee aan die lig wat lewe bring. Dis tyd vir 'n nuwe begin. Wanneer die nag se stilte jou kom haal en die donkerte jou oorval, sy moet opstaan, sy moet oorgee aan die lig wat lewe bring. Dis tyd vir 'n nuwe begin. Well done julle, so lekker en so vroeg in die môre. Welkom Van Koot. Dankie, dankie. Dit is nou 'n nuwe begin vir ons ook. Baie dankie. Trek vir jou stoel nader daar, ou Johnny, en sit asseblief hier so by ons. Dit is baie lekker om julle hier te hê. Wat 'n lekker song, man. Dankie. Knap gedaan. Knap gedaan. Laat ek nou net eers sê, dis Johnny. Jy moet nou die res van jou band voorstel, jy weet, voordat ek nou hier oor 'n naam vou. Ja, Chamonix, my vrou, Ja. en dan Ruben. Hoe dan nou anderste? Hoe dan nou anderste? Luister, nuwe begin. Vertel net gou vir my, dis uiteraard weer 'n liedjie van hoop en waar is die saadjie geplant en hoe het julle by dit uitgekom? Ja, ek dink in die wêreld gaan ons almal maar deur moeilike tye en goedjies en dit is waar dit begin het, want deur die laaste 5 jaar is ons almal deur baie moeilike tye gewees en ons moes net weer besef het dat daar is altyd hoop aan die ander kant en daar's altyd 'n lig aan die ander kant en solank jy net jou oë op die lig hou, dan weet jy jy gaan vorentoe gaan. En is dit ook nie maar net wat Van Koot doen nie, nee, deur middel van julle musiek en ook, ek was al by van julle optredes en goeders, julle het ook altyd net hierdie positiewe energie wat julle wil oordra aan die mense. Dis wat ons probeer doen. Ja. Ja, lekker. Ja. Is dit vir julle ook belangrik om dit oor te dra? Ek meen, al kry 'n ou mos maar sware goeders, julle is as kunstenaars tog immers daar om net vir die mense 'n bietjie daai ontvlugting te gee en te sê, vergeet 'n bietjie van die realiteit en geniet net die musiek en die dinge saam met ons. Ek dink dit is ons gunsteling ding uit alles uit, is om die smile op die persoon se gesig te sien in die crowd. Vanaf die band begin het en voor die band se tyd, ons wil altyd net geluk in die wêreld hê, maak nie saak waar ons kom nie. So al is dit op 'n corporate of 'n show of 'n fees of wherever it is, daar's niks beter as om te sien hoe smile mense onder en 'n lekker tyd. En so ja. Dit is 'n ding wat lekker nou aangaan, want ek meen as 'n ou net die klok 'n bietjie terugdraai, jy het immers al saam in 'n kerkband begin, hè, nie waar nie? Korrek. Ja. En dis hoe die dinge, julle het net gesien, nee wag, hier kom nou ietsie en dit kan gel en hier is julle nou al hoeveel jaar later in Van Koet, waar is ek nou? Van Koet, Ek is 'n fan van Van Koet. Dis hoekom. En ek meen julle trap net dieper en dieper spore. Well done, man. Dankie. Ja, dankie. Hierdie nuwe enkelsnit, waar gaan 'n ou hom kan hoor? Waar gaan ons 'n musiekvideo van hom kan kry, Ruby? Hy gaan beskikbaar wees op alle platforms. Ons het nog nie 'n musiekvideo nie. Ons praat bietjie oor 'n paar idees om miskien net in die studio bietjie iets te skiet sodat ons bietjie video daar buite het vir hom. Maar reg nou nee. Spotify, Apple Music, Pick n YouTube Pay, Music. Spar. Ja, jy kan ons kyk. Ja, die dame het seker besluit, luister, ons moet die mense op 'n reis neem, want ek meen die openingsliriek sê ek dadelik vrou. Nou moet ek luister, wat gaan gebeur? Nee, ja. Was dit jou idee? Was dit almal, al drie van julle wat maar so saam besluit het? Ja, kyk, ek het eintlik hierdie liedjie het ek al 'n rukkie terug begin skryf. Dit het eintlik begin, my pa is so 'n paar jaar terug oorlede en ek was op 'n baie donker plek gewees en ek moes net weer besef, okay, dis tyd om 'n verskil te maak, want ek kan nie hierso vassit waar ek nou vassit nie. En ja, dis waar die lirieke begin het. Ons sit in hierdie donker tyd, maar hierdie liedjie gaan na 'n hoopvolle plek toe waar ons almal net weer die lig kan sien. Kyk, hulle sê een van die belangrikste ouens buite nou 'n pianis is natuurlik die basgitaarspeler. As die lirieke nou daar gesettel is, hoe gaan julle dan te werk met die melodie of kom jy met 'n melodie ook na vore? Ja, ek het die chorus geskryf of ek het 'n dingetjie gehad vir 'n melodie gehad vir die chorus en toe of course toe Johnny daarom gekom en bietjie ingekleer daar. Ja, hy's baie goed met die melodies en goed. Maar Johnny, ek het jou ook daarom al een of twee keer beleef as hulle nou afwesig is vir een of ander rede. Kyk pappa, dan is jy ook 'n one man band of note. Kyk, Jy ek mis kan 'n hulle. man besig hou. Ek mis hulle, maar mens moet, weet, brood op die tafel sit nou en dan. Ja, absoluut. Julle musiek fokus dikwels ook op die geloof, die eerlikheid en die hoop. Is die rigting waarin julle julleself ook sien van hier af vorentoe, soos wat dit mos maar was en is? Ja, ek dink absoluut. Dis hier en daar sal daar miskien bietjie net 'n lekker full song uit ook kom, maar reg nou ek dink is vir ons belangrik hier 'n paar songs wat ons uitsit om ook net uit daar buite te sit wie ons is en waarvoor ons En mense staan, se hè. terugvoer? Wat sê hulle? Ek dink hulle is ook super verras en altyd net, "Wow, waar kom julle nou vandaan?" Want jy weet, luister, ek is al 3 jaar langer as julle in die bedryf. Daar's nog steeds mense wat vir my sê, "Ons het nie geweet jy sing so lekker nie. Dog is net 'n man op TV." Ja, dit is nogals omdat almal hulle eie bedryf ook is met werk en al die tipe goed en dan ewe skielik sing jy 'n fees en dan kom jy terug by die kantoor en daai persoon is, "Jy was op die stage?" Ja. Wat? So dit is die Van Coot naam groei lekker, stadig maar seker en ons hou daarvan. Kyk, ons social media is nie van die greatste nie, maar met word of mouth het ons al baie shows gedoen so. Ja, well done. En ons sal die woord van hier af vorentoe versprei. Jy het nou immers gesê Van Coot. Van Coot, Van Coot, maak nie saak nie, dis 'n nuwe begin. Kyk uit vir hulle enkelsnit op al jou musiekplatforms. Dis ongelukkig al waarvoor ons vandag tyd het. Kyk uit vir ons in diepte gesprek met niemand anders nie as Mel Viljoen. Ons hoop jy het 'n heerlike naweek en dan kyk uit vir daai hoogtepunte program. Maak mooi, maak 'n verskil. Sien julle Maandag.